Laat me dan mijn schooldagen het al die verkeerde knopje gebruik. Halleluja. Dat is een lieflijke morgen, is dit niet waar nie? Nou, toen ik vanmorgen die mensen zo groet, toen ik zo ver is wat ik gegaan, gezien dat die mensen het allemaal een lach op die gezicht. En dit het my sommer lekker laat voel. Stem je samen? Amen. Lach op je dat ik hoor. Daar sy, ons het die lach saamgebring. Dit moet altijd daar wees. Nou, ek gaan nou vanmorgen begin weer met u te praat oor die pleisterbediening. Nou ja, wat een aardigheid. Sê vir my, wat is die heel eerste ding wat een mens doen nadat hij geboren is? Hij doet wat? Hij schreeuw. Hij huil. Ja, die eerste ding. Hij huil. En hulle hoop eindelijk dat die klein ding sal huil. Nou weet jy dat, ach, ek weet nie of jy dit kan onthou nie, maar toe jy geboor is die dag waar jy so prachtige babiekie. Maar toe trek jy jou gezicht so suur en toe begin jy te huil. Nou ja, dit is die eerste van baie trane wat oor leeftijd gestort so word. Wees toch nou eerlijk en sê vir iemand na bij jou, ek het al baie gehuil. En ek gaan nog huil. Nou ja, nou waarom is dit? Dat huil so deel van een menselijke bestaan is. Nummer 1, wanneer die babieke nou huil, dan is het een reflex, dit is een reactie. En het vertel eindelijk voor die omgeving, voor iemand. Ik heb dus pas uit de moeilijke tijd uitgekomen en ik is een nieuwe wereld. Ik voel vreemd, ik is onzeker van mezelf en ik heb nou hulp en aandacht nodig. Ja, waarom huilen mensen dan nou so? Vooral in jou beginjaren, so makkelijk en so baie. Dit is een ingebouwde veiligheidsmechanisme wat God bij geboorte in elke mens vastgeleid. Zodat je wanneer daar een plek seer is, wanneer je een behoefte hebt, wanneer daar pijn is, wanneer je verzorging nodig hebt, en wanneer je oud kleinkie skielik aandacht en hulp nodig hebt, dat daar die kleinkie huil om iemand zijn aandacht te trekken, en dan moet iemand vinnig nader kom, en als iemand niet aandacht gee aan die geroep nie, en gaan kyk waar oor dit gaan nie, dan kan dit nooit lottig wees, en baie complicaties tot gevolg hee. Is dit waar? Nou, wat is dit wat een moeder met kleinkinderkies altijd aan haar handzak ronddra? Pleisters. Pleisters. As die kind aankom. Oh, ek is hier gekry. Dadelijk een ou pleisterkie, ne? O, partykeer is het eens nodig recht of een pleisterkie, maar die ou moederspoegies dit help ook. Dankie moeder, dankie voor die geseënde pleisterbediening. Maar naarmate mens groter wordt, hy nie meer so makkelijk as jy seer gekry het op een plekje nie, want dan het jy nou self geleer hoe om een wond te verzorg en hoe om pleisters op te plak en hoe om een broekie te maak. Nou, ek sal nooit vergeet, my broer het net so 'n bietjie jonger as ek was, toe ek en hy nou sulke jong seentjies was. Toe het ons natuurlijk elke dag kaalvoet in die bosse en in die bome rondgeklouter en rondgebaljaar. En daar die aand, as jy nou in die bad gaan klim, dan voel jy nou eers waar is al die seerplekke, want dan brand het op elke skraapie en elke plek.
En dan is het daar uitgeklim, want ons nou gekyk by wereld in pleisters nare gebring, dan het ons begin plak, dan het ons gekyk wie die meeste pleisters. En dan het ons later aan, dan sê ek, man, hier achter my voel ek is iets wat seer is, kyk daar, dan plak jy een pleister, dan sê my broer, nee man, daar is net so klein merkie, sê ek, man, plak, plak. Dit kan al ernstig wees. Nou ek was die ou wat altyd gewen het, ek het altyd die meeste pleisters gehad. Nou wat interessant was, ek het nie sommer van die pleisters ontslaag geraak nie. Kyk mense, ek weet nie of julle dalk nou weet waarvan ek praat nie, maar die seer was lank al gesond dat ek nog die pleister gedra, want ek wou nie vergeet nie, en ek wou gehad het, ander mense moet daarom ook weet, ek wil graag vir hulle die story ook vertel van die seer wat ek gehad het, en dan het ek het gedoen met so'n snik in die stem. Hai, wat een lekker pleisterbediening. Nou vandag, praat ek nie meer van my wonde nie. Ek wys nie meer my pleisters nie. Want die wonde het gesond geword en in die plek daarvan is my lyf vol letsels. En enige een is welkom om te kom uitvra oor die letsels en dan sal ek hulle vertel wat die geskiedenis van die letsel is. Kyk, onder elke pleister was daar mos 'n geskiedenis gewees, maar by elke letsel is daar ook 'n geskiedenis, maar ek wil vir julle sê, wat daar die letsel uitkom, is nie trane nie, maar dis 'n lied van oorwinning. Ek het nie meer seer nie, want ek het gesond geword, ek het oorwin, halleluja! My seer het my getuienis geword en dit het my sterk gemaakt en ek het empathie vandag met mense wat seer gekry het, mense wat bloei, mense wat stikkend is, want ek was ook daar en nou kan ek na u toe kom en vir u sê, kyk hier my letsels, ek was waar jy nou is, ek het ook seer gehad en ook gebloei, maar dit is hoe ek oorleef het, dis hoe ek gesond geword het, hier dra ek die getuienis van 'n oorwinning. Terloops, een mens wys nooit jou trane vir jou vijand nie. Dit gaan hom net laat lekker voel en dan gaan die liskrim jou nog een hou te gee. Jy wys jou trane vir jou vriende, daar in camera. Iemand wat jou kan help. Jou motief is nie om daar die een so ver te kry om saam met jou te huil nie, maar om daar die een so ver te kry om jou te help, sodat jy gesond kan word soos wat hy gesond is. Nou ek gaan elke kind van God in hierdie kerk en op die media waar jy ook al na my kyk, gaan ek uitdaag om die grootste vijand in u lewe as Christen dit aan te durf, is u gereed daarvoor. Amen. Nou goed, terwyl ek met u praat, gaan u verskillende emosies ervaar, maar wees dapper genoeg om te luister tot aan die einde, en dan kan ek u verseker, kan het vir u net soveel werd wees as wat het van my tot in hierdie dag is. Kolossense 2 vers 5, daar praat, daar die skrif van Jesus se oorwinning aan die kruis, en wat sê hy? Hy sê, nadat Jesus die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel het, en daardeur oor hulle getriomfeer het. Nou, een ding is baie seker, en ek wil het baie pertinent stel vanmorgen, en dit is, dat as jy die vijand in jou lewe nie kan identificeer, hom kan ontmasker, ons kan openbaar nie, en hom kan weerstaan en bestraf nie, sal jy hom nooit oorwin nie. Ek wil graag vir jou vraagie vraag. Sê vir my, as iemand nou in druk verkeer ry, en hy is so 'n paar minute laat, en iemand sou skielik hier voor hom, vir hom lang hoeter druk, en met een vinger wys,
Wat is dit wat maak dat hy langer toet en twee vingers wys? Kom ons kyk, drie woorde. Dit is die eie toeter, die eie ek. Stem my saam. Sê bietjie hardop wat ek hoor, jy hoor wat ek sê. Dit is die eie ek. Want jy sê, wie is hy om vir my te sê? Ek doen hierdie verkeer ook, hy weet nie hoe laat ek is nie. Wie is hy? Maar as jy hoeter moet druk, dan maak het nou nie saak nie. Nou maar goed, dan wil ek nog een vraag vra. Dan wil ek nog een vraag vra, en dit is, wat is dit wat maak dat wanneer een dame nou iets bijdra vir een of ander feestelike okasie, verversings of iets. En niemand sal hierdie verversings kritiseer. Wat is dit wat maak dat sy sal sê, nee, nou gaan ek nooit weer verversings bijdra nie. My goed kritiseer. Jy moes daai ene sinne geproot. In plaas daarvan jy net een bykie minder van die ingooi, een bykie meer van die ingooi volgende keer. Nou ja, kom ons lees saam die definitie van die eie ek. Is jy gereed? Lees dit hard op saam, moet nou nie vinnig vooruit lees nie. Lees dit hard op saam met my. Lees dit hard op, bedoel dit. Lees. Die eie ek is een veel eisende persoon wat die beste en hoogste sitplek vir homself eis. Vandaar stel hy dan die hoogste eise aan allemaal om hom en voel diep gewond as sy eise nie erken word nie. Hy kry nummer 1. Seer wanneer hy nie erkenning kry nie, en 2, hy word kwaad wanneer iemand hom durf tegaan. Kom ons sê allemaal, eina amen. Weet jy dat so'n persoon wil altyd die bruid by die bruilof wees, by elke bruilof. En hy wil altyd, by elke begrafnis wil hy die lijk wees. Alles moet altyd om hom sentreer. Hy wil die kern wees van alle belange. Nou die meeste twiste onder kinders van die Here ontstaan as gevolge van die geroep van die reusagtige ek wat daar binnen elke mens is. Paulus het dit ervaar. Die eie ek neig elke dag om homself op die troon van die hart te hervestig, elke dag. Paulus het dit ondervind, en daarom sê hy, 1 Korintiërs 15:31, ek sterf dag vir dag. Wat ging vandag doen, Paulus? Die hand kruis, tyd om op te staan, ek gaan sterf. As jy wil lewe, vra dit van jou om te sterf. As jy elke dag wil lewe, dan is die eis daarvoor, jy moet elke dag sterwe. Dit is een prijs wat moet betaal word, en die prijs vir die lewe is om te sterf in jouself en te sterf vir jouself. Iemand wat nie dageliks die eie erf afsterf nie, is altyd op selfverdediging. Hulle is altyd verontskuldigend. Is nie ek nie, is nie ek nie. Altyd beter wetend. Ek het geweet, man. Kom maar, ek het geweet. Ongeduldig.
Maak toch gauw. Die oude afvoer, by die til, maak gauw. Het is haastig. Ek nie tyd nie. En altyd veroordelend. Die vingers staan altyd so. Hulle is onsensitief met hulle eie woorde, maar terselfde tyd lig geraak oor dit wat ander sê. Nou Paulus, ek sterwe dag vir dag. Nou, as een mens dood is, beteken het mos so, en as hy een keuse het van om te sterf, dan besluit hy, ek gaan vandag in hierdie sin een lijk wees. Met ander woorde, vandag gaan ek nie seer kry, of ek gaan kwaad word, wanneer dit my eie ego raak nie. En wanneer een mens op hierdie plek gekom het, dan en jy sterf het, dan kan jy in der waarheid sê, nou kan mense maar van my sê net wat hulle wil, net solank hulle die naam van die Here uitelik gebruik nie. Lees saam met my. Die mate van seer kry of kwaad word, wat ons in onsself toelaat, wanneer iets ons eie ego raak, is die indikasie van hoeveel van die Adamiese natuur nog in ons leef. As jy lyk met die speldsteek en hy spring op met jy weet, hy is nog nie dood nie, hy maak of hy dood is. Paulus sê, en hier is sy resept vir oorwinning. Hy sê in Galasiërs 2 vers 20, hy sê ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Halleluja. Dan wat ek sê, jy het 'n punt bereik waar jy sê, jy kan maar sê wat jy wil, jy kan vir my sê wat jy wil, maar los my Jesus wat hier binne in my lewe, los hom uit. Halleluja. Ek het vir jare onder die wrede eise van die eie ek gelei. En het vir mense om my onaangenaam gemaakt, totdat ek hierdie vyand in my lewe geïdentificeer het en geleer het om hom te weerstaan. Kom ons kyk na Jesus' voorbeeld. Die Bybel sê, Filippense 2 vers 8, in gedaante gevind as een mens, het hy homself verneder, deur gehoorsaam te word, tot die dood toe, ja die dood van die kruis. Jesus' selfvernedering het om die dood aan die kruis gekos. Selfvernedering, gehoorsaamheid, en dood is dinge wat jy nie van mekaar kan skei nie. Wat was Jesus? Hy het homself verneder, het dit wat hy gelei het, deur gehoorsaam te word, gehoorsaam te word. Wat was die grootste eis waarmee die Satan hom gekonfronteer het? Dit was deur sy eie wil as mens op aarde te laat geld, vir homself 'n koninkryk hier te vestig en sy naam te vestig, maar daarom het hy gesê, selfs in doodsangs het uitgeroep en gesê, Vader, nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Vir sy disciples gesê, dit is hoe julle moet bid, lei my in die spore van geregtigheid, om u naam som wil, nie terwille van my nie, maar terwille van u. Nou wil ek vir u nog een vraag vra, dit is miskien so'n bietjie meer persoonlik. Die laaste keer, toe u een onaangename ondervinding met iemand gehad het, was uw reaksie
die wil van die Vader of die ego van die eie ego? Die stem van die eie ego. Wat is die reactie? Die wil van die Vader of die stem van die eie ego? Ons het nou hier drie woorden. Die eie. Maar kan ons hier die drie woorden dalk met één woord vervang? Eén woord, net één woord. Die eie ek. Kom eens kijken wat sê Jezus. Hij sê, hy het homself verneder. Wat is het tegenovergestelde van vernedering? Wat is die, hoe kan ons van hierdie drie woorden die eie ek net één woord maak? Wat noemen ons dit dan? Hoogmoed. Hoogmoed. Lees saam met my. Nou gaan ons kyk, wat is nederigheid? Wanneer gaan ons nederigheid sien? Lees hard saam met my. Jouw nederigheid zal getoets worden. Wanneer iemand jou met zijn skerp tong begint snij, of die vinger naar jou wijs, terwijl jij weet dat jij onschuldig is. Ik kan hier staan en ik kan so lyk en jy kan sê, jy nie nederig, en kom ons neem my foto. Maar laat iemand my met die skerp tong begin snui of die vinger naar my wijs, terwijl ik weet dat ek onskuldig is, dan zal jy die openbaring zien en zal je weet hoeveel daar nog van die Adamische natuur is wat ik in my eie lewe toelaat. Jesaja 53 vers 7 sê, Jezus, hij was mishandeld. Hoewel hy onderworpen was, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Soos een lam wat stom is na sy, wat stom na sy slagplek gelei word, soos een skaap wat stom is voor sy skeders. Hy het sy mond nie oopgemaak nie. Hy het geweier om homself te verdedig. Of om wraak te neem. Hy het eerder die bitter beker gedrink en geledig tot die laatste droesem toe, as om te sê, wraak is soet. Hy het homself, geweier om homself te verdedig en om wraak te neem, omdat hy voor die kruis alreeds die dood van selfvernedering gesterf het. Jy sal die toets nooit slaag, as jy nie voor die toets eers hier leer, om die dood van selfvernedering te smaak nie, om jouself te verneder en niks te maak nie. Ek nooi u, ek wil jy met allemaal hier die woorde hardop sê, ek nooi u, kom ons leef selfvernederend en Christus verdedigend. Kom ons kry nou klaar met die pleisterbediening van die ego. Lees saam met my hierdie woorde. Is jy gereed? Beskou elke vernedering en elke mens wat jou probeer seer maak, as een snoeisker wat God in jou leven toelaat, om jou verbeter vrug voor te berei. Daar is baie snoeiskerre daar buiten, jy hou nie van allemaal nie, ons hou nie van allemaal nie, hulle is nie allemaal so vriendelijk en so aangenaam nie, maar hulle is door God bestel en door God toegelaat, om 'n bietjie snoeiwerk aan ons te doen, zodat ons beter vrug kan dra. Plekke waar ons maar gereeld kan gaan oefen, om te kyk of ons die eie ek oorwin het, hierdie monster van hoogmoed oorwin het, is in die drukverkeer. Bye.
by parkeerareas. En een lang rij ergens, in een supermarkt. Daar gaan jy nie die ou bestraf wat jou parkeerplek vat, of wat vir jou doet nie. Maar jy gaan die geest bestraf wat deur jou die Adamiese wil manifesteer. Jou Satan, ek sal jou nie toelaat. Kom ons lees saam die volgende, nou moet jy asseblief stadig lees. Besef wat jy lees. As jy gereed, goeie praktiese wenke. Nommer 1, bestraf die versoeking om seer te kry, of om kwaad te word, wanneer dit jou eie ego raak, deur te sê, jou geest van seer kry, jou geest van kwaad word, jou geest van hoogmoed, ek bestraf jou in die naam van Jesus en weier jou die troonkamer van my hart. Nummer 2, weet verseker, lees saam met my, weet verseker, gaan nog struikel, ons gaan nog struikel, moet nie daardoor ontmoedig word nie, bely dit so gauw moontlik, sonder om die ander partij op sy foute te wys, sodat jy daarom een bietjie beter kan lyk. Nummer 3, emosie is nie een sonde nie, kry dit echter onder beheer, voordat het jou beheer. Ek het die uitgedaag vir die grootste geveg van alle tye. Dit is iets wat ons elke dag in ons leven moet praktiseer. We graag vir selleiers net sê, julle, ek moes dit afgekondig in die begin, maar julle het nie nodig om, julle kan notas kry, my volledige preek, is by Heta beskikbaar vir al ons selleers. Baie dankie. Halleluja! Dankie Here, ek is meer as 'n oorwinnaar. Amen.